Goeiedag geseëndes. Ek hoop het gaan baie goed met julle en julle is so opgewonde oor die Here soos wat ek is. Die Here het die laaste ruk met my begin deel oor die nagmaal. Wat beteken dit as ons nagmaal gebruik? En daar is so baie opinies en so baie gedagtegange. En ek het op een stadium gaan kyk aan die 7 plekke waar Jesus bloed gestort het en die 7 oorwinnings wat hy vir ons behaal het. Die volmaakte oorwinning deur sy bloed. Maar ek wil vandag so bietjie van 'n ander kant af kom. En ek wil die nagmaal vir jou anders bring. Dan geef my sê, Renai, dit kan nie. Ons mag dit nie skuif nie. Hoor my net uit. En dan maak jy jou besluit. Pas op om van jou eie kennis van goed en kwaad te eet. So, hoor my uit. Neem pen en papier, skryf neer en dan maak jy jou besluit. Ek gaan lees in 1 Korintiërs 11. Paulus sê, want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet. Dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete. Met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Nou, ons dink so filosofies en Grieks, dat ons as Christene aangekla word as kannibale. Want ons eet die liggaam van Christus en ons drink die bloed van Jesus Christus. Maar as jy uit 'n Hebreëse oogpunt daarna kyk, sien die Hebreërs dit as funksionering. So wat beteken dit eintlik as Jesus gesê het, eet my liggaam en drink my bloed? Daar's 'n funksie wat daarmee saamkom. En as ons die funksie verstaan, dan gaan jy dit heeltemal anders sien. Kom ons gaan kyk na Jesus. In Johannes 1 vers 14 lees ons, en die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Die woord het vlees geword. Met ander woorde, God het gespreek en alles wat God spreek, word tastbaar. Hy het gesê, lig wees in Genesis 1. En wat het gebeur? Die lig penetreer die duisternis. En ons sien dit. Hy sê, bome wees en die bome was daar. Die woord het tastbaar geword en ons kan dit sien vandag. En in Genesis 3, na die sondeval, kom God en hy sê, hy sal jou die kop vermorsel en jy sal my in die hakskeen byt. Weereens spreek hy 'n woord. En daardie woord wat hy gesê het in Genesis 3, daar kom vir jou 'n oorwinning, is Jesus Christus wat vlees geword het. Johannes 1 vers 14 sê, en die woord het vlees geword. Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. En daardie woord word vlees. En Jesus kom en hy sê, eet my vlees. Eet my liggaam. Dit is die woord wat vlees geword het. So elke keer wat jy die nagmaal gebruik, en jy neem daai stukkie brood of die machos, soos wat dit vir jou goed is, dan is dit eintlik woord wat vlees geword het. Dis eintlik die woord wat tastbaar geword het, want toe Jesus aan die kruis sterf, en hier gaan ek weer iets doen wat dalk baie buitenkant jou raamwerk is. Jesus se liggaam het al die siektes, al die krankheid, al die ontsteltenis en selfs al jou trauma op sy liggaam geneem en het hulle sy liggaam aan die kruis vasgesit. Dit was nie die kruis wat jou sonde gedra het nie. Die kruis is leeg. Dit was die liggaam van Jesus Christus. Daarom sê Jesus, kom na my toe, want ek is die woord wat vlees geword het. En dit is hierdie woord wat ek gespreek het, wat alles vir jou dra. Dit is daardie woord wat vlees geword het. En daardie woord het aan die kruis gaan hang. En wat sê daardie woord, daardie vleeswording? Hy sê, dit is
volbring. Weer eens stel die woord wat vlees geword het, weer woord vry en hy sê, dis klaar. En hulle vat die woord wat vlees geword het en hulle sit daar die woord, daar die lichaam, in die graf. En toe hulle dit in die graf sit, wat gebeur toe hy opstaan? Toe is daar weer klank. Weer eens is daar een woord wat vrygestel is. En daar is oorwinning. So, elke keer wat jy daar die brood neem en daar die machos eet, dan is het eindelijk woord wat tastbaar geword het. En volgende keer as jy in die nagmaaltafel sit, dan sê jy, Here, dankie vir die woord wat vir my tastbaar is. Dan beteken het, elke woord wat in die Bybel staan, kan vir jou tastbaar word. As jy dit neem, as jy sy woord eet, en jy neem dit in jou hart. Want jou hart, volgens Spreuke 4 vers 23, is jou hart die oorsprong van die lewe. So soos wat jy die woord inneem en in jou hart toelaat, begin dit deel word en raak het vir jou tastbaar. Maar dan kyk ons na die bloed. Hoekom sê moet ons die bloed drink? Leviticus 17 vers 11 lees soos volg. Want die siel van die vlees is in die bloed. Dit beteken, die siel se oorwinning lê in die bloed. En elke keer wat jy die druiwesap drink, die vrug van die wynstok drink, dan neem jy eintlik die lewe van Jesus Christus in jou. Want die vlees se lewe is in die bloed. So Jesus kom en hy sê, drink my, eet my brood, eet my lichaam. Hy sê, drink my bloed. Nou neem ek sy woord in, sy woord word deel van my, dit word prakties, en nou sê ek, Here, nou vat ek jou lewe, die lewe wat jy gee, en ek neem die lewe saam met die woord in. Nou is dit lewe en woord, en wat gebeur? Daar is oorwinning. Dan gebeur dieselfde wat gebeur het by die graf. Die klank van God word sigtbaar, en oral waar jy in die graf vasgekeer is, waar jou seer is, kom die klank van God, die lewe van God deur, en nou breek hy hem oop, en jy staan op, in Romeine 8, wat vir jou sê, jy staan op, dat dieselfde gees, wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is jou nou. Hoekom? Want jy het die woord geneem, wat vlees geword het, jy het die lewe geneem, wat Jesus vir jou gestort het, dit het een geword, en nou kan ek opstaan in een nieuwe lewe. So as jy die nagmaal gebruik, dink daaraan, dis woord wat vlees geword het. Dis die lewe wat vir jou gegee is. En nou kom die twee by mekaar. Die woord word tastbaar, die lewe word deel van die woord, dit word deel van jou, en 'n opstandingsgees is uit jou deel. Mag jy, as jy volgende keer gaan stil word, in jou huis, saam met ander, in jou stilte tyd, en jy neem die herdenking van Jesus Christus, sy dood en sy opstanding, gaan na sy lichaam toe, die woord wat vlees geword het, en sê, Here, dankie vir die woord wat tastbaar is, waar lewe ingekom het, sodat ek in opstanding kan leef. Ek seën jou met die opstanding in die naam van Jesus Christus. Shalom.